Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdag aand en dankie dat ek die voorreg het om na nog 'n dag vir elkeen van julle te kan bid. Here, ek kom na U toe in die wonderlike naam van Jesus vanaand. Aan U alle eer, lof en heerlikheid dat ek tot U kan bid vanaand. Liewe Here, dat ons enige oomblik tot U kan bid. U is altyd beskikbaar. Liewe Here, baie dankie vir nog 'n dag wat in ons lewens toegevoeg was. Dankie Here vir alles wat ons kon doen en dankie vir U hand oor ons wat ons gedraai het hierdie dag. Vader, ek bid vir my boetie en sissa wat kan gaan slaap vanaand. Mag hulle 'n soete nagrus hê. Vader, ek bid dat hulle goeie rus sal ontvang. Ek bid dat hulle sal kan uitrus, Here, en dat hulle verfris en versterk sal wees wanneer die nuwe dag aanbreek. Ek bid vir kalmte tydens elke een se slaap en ek bid vir rustigheid in hulle harte en in hulle gedagtes, sodat selfs hulle drome sal rustigheid ervaar en ook blydskap. Vader, mag daar niks wees wat vanaand my boetie en sissa gaan stop of keer om te slaap nie, Here. Ek bid, liewe Here, dat wat dit ook al is, dat dit stilgemaak sal word in Jesus naam en dat dit gebind sal word in Jesus naam. Vader, ek bid vir elke boetie en sissa wat werk vanaand. Liewe Here, dankie vir wat hulle opoffer. Dankie, liewe Here, vir die deursettingsvermoë en uithou vermoë, vir die voorbeeld wat hulle stel. Ek bid vir 'n seën oor hulle werk, vir 'n seën oor hulle veiligheid. Liewe Here, 'n seën oor hulle hande, 'n seën oor hulle gesondheid. Mag hulle versterk wees vir hierdie aand se werk. Ek bid vir u hand van wysheid en krag oor elkeen deur hierdie nag in Jesus Christus naam. Vader, vir elke kerkaktiwiteit wat vanaand plaasvind, bid ek dat alles sal goed afloop. Ek bid, liewe Here, dat U die middelpunt sal wees van elke bespreking. Liewe Here, en ek vra in Jesus naam dat elkeen 'n aanraking sal vind in hierdie aktiwiteit wat plaasvind. Here, vir selgroepe wat bymekaar kom vanaand. Liewe Here, vul elke leier met 'n woord en 'n boodskap wat elkeen iets kan vat, hulle eie maak en gaan uitleef. Ek bid dat die teenwoordigheid elke vertrek sal vul met 'n soete geur. Ek bid in Jesus Christus naam dat U die middelpunt sal wees van elke gesprek. In U kosbare naam vra ek dit, Here. En dan, Here, sal U elke boetie en sissa asseblief veilig hou vanaand en elkeen beskerm waar hulle self bevind. In Jesus se kosbare naam is dit my gebed. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike aand verder hê. Kyk mooi na julleself. Tot môre toe. Totsiens julle.